Het jy al gevoel jou hartjie wil uit jou bors uitklop wanneer jy iets doen wat buitekant jou comfort zone is? Want ek weet my hartjie het uit my bors uitgeklop die eerste keer toe ek 'n video gemaak het. En ons gaan 'n bietjie daar gesels. Shalom almal en welkom by LJC. So ek wil net bietjie met julle gesels oor my ervaring en hoe my storie amper dieselfde was soos Moses. 'n Jaar terug het God my aangeraak. Amper dieselfde soos wat God vir Moses aangeraak het, het God my ook aangeraak. Maar onthou, dit was nog voordat ek my lewe oorgegee het aan Vader. Ek was besig met my eie dinge en dis hoe ek ervaar het hoe God met my gepraat het. Nou ek het geglo en geweet daar is 'n God, soos ek het geglo in hom. Maar my lewe was nog nie op daai punt wat ek hom oorgegee het aan hom. Nou God het vir my gesê, jy gaan mense geestelik lei en help groei. En net soos wat Moses in Eksodus 4 vers 10 vir Vader gesê het. Ek gaan my Bybel kry. Toe sê Moses vir die Here, ag Here, ek kan nie goed praat nie. Ek kon nie vroeër nie en ek kan ook nie nou nie. Hier waar U met my praat nie. Ek praat swaar en my tong sukkel. So het ek ook vir God gesê, ek kan nie met mense praat nie. Wat as ek hakkel? Of wat as ek die verkeerde dinge sê? Ek is buite die jonk, wie gaan na my luister? Maar God het my geantwoord en hy het vir my gesê, vertrou my en ek sal jou die woorde gee om te sê. En onthou, jy is nooit alleen nie. 'n Maand het verbygegaan en ek het al vergeet wat my Vader vir my gesê het. Ek het my eie pad gestap, let us go forward, not looking backwards. Maar my Vader, ons Vader, het nie opgegee nie. Hy het my aangeroep en hy het my harder aangehou. Desember maand is ek gedoop en ek het weer sterk begin glo aan dit wat Vader wil ek moet doen. Mense geestelik help groei en lei. Dus dis die beste. Nou na 'n paar maande van leer en 'n Vader se woord groei, fisies groei, het ek my eerste video op TikTok gemaak. Ek het gevoel ek gaan mal word. My hartjie het so vinnig geklop, ek het gehakel, hakkel derde woord was 'n hakkel. En ek het tot hier van daai video oor en oor en oor gemaak, tot wanneer ek reg was om te sê, okay, ek gaan nou post. So as jou hartjie uit jou borskaste wil uitklim, omdat jy ietsie doen wat buitekant jou comfort zone is, onthou dit. Jy is nie alleen nie. Haal asem, maak die oë en onthou dat jy nie alleen is nie. God is by jou, hy sien jou en hy is langs jou. So, as julle wil, dan kan julle 'n lekker kommentaar onder laat en vir ons bietjie vertel oor hoe julle gevoel het na die eerste keer wat julle iets moes gedoen het wat buite julle comfort zone was, al is dit ietsie groot, al is dit ietsie klein. Dit is baie lekker om mense te hoor hoe hulle gevoel het terwyl hulle iets moes gedoen het in hulle lewe. Al is dit op 'n stage staan, of al is dit so simpel soos jy moes iets soos 'n speech gesê voor in 'n klas met baie kinders. En dankie dat julle tot op die einde gekyk het en ek bid en ek glo dat ons Vader se presence by julle gaan wees. En ek is baie dankbaar dat julle tot die einde gekyk het.